Hallo, in hierdie video gaan ons hierdie image vat om in Photoshop ingooi, om so 'n bietjie edit sodat ons die image het. Ons gaan hierdie twee foto's gebruik. Nou voordat ons begin, gaan ek eers hierdie images rasterize. Okay, so ons gaan nou nie die eerste image gebruik nou dadelik nie. Ons gaan nou eers met hierdie ene. Okay, ons het nou eers die screen nodig. Ag, ek het bietjie te veel aangezoom. Dis hy. Nou gaan ons die Lasso Tool vat, maar die polygonal Lasso Tool, dit is hierdie een wat reguit lyne trek. En dan gaan ons op die hoeke van hierdie computerscreen gaan net oor hierdie ou vingers en weer op. Nou sê, net so. Okay. En dan gaan ons die vroukie aanhide en ons gaan haar select en dan die masking knoppie druk. Nou, as 'n mens al nou wil beweeg, gaan lyk sy so. Ek kom net Ctrl Z vir undo. Hierso is 'n klik net die link icon en unlink hom en klik op die image, nie die mask, die image. En dan skuif ons haar op haar plek. Ek dink net so sal reg wees. Okay, en dan gaan ons druk Ctrl en J. Ctrl en J op die keyboard om 'n kopie te maak van die image. Maar ons wil haar nou buite hê. So ons right click en sê disable layer mask. So sy weer buite. Die ander een is nog steeds al binne en sy is nou buite. Select subject. Nou, die Lasso Tool. Ons maak seker hy is op die subtract gedeelte en nie die add nie. En dan haal ons net die ekstra stukkies uit wat ons nie wil in die image hê. So, en hier hare op sy en dan aan hierdie kant is 'n baie fyn stukkie eintlik. Net so dan net op en hare. Hierdie gedeelte maak nie regtig saak nie, so ons gaan dit sommer net afhaal. Nou sê. En as jy dan gelukkig is met jou selection, en dan druk jy weer Ctrl J op jou keyboard om 'n duplicate te maak van jou selection. Dan kan jy of hierdie layer delete of hom hide. En daar het ons daar. Okay, nou die volgende stap is basically net soos om 'n texture in te sit. Of
of 'n texture overlay eintlik meer. So ons gaan sê create new fill hieronder. Okay. En 'n gradient. En dan klik jy op die pyltjie langs die gradient en nie op die gradient self nie. Dan gaan ons gaan met 'n orange. Ons vat sommer die enetjie. Okay. En dan maak ons hom radial. En dan klik ons op die gradient tab self. Okay, nou ek wil eintlik 'n swart of miskien 'n donkerder rooi. Nee. Dit lyk reg. Okay, en dan gaan ons hier net draai. Nee. Ek hou van hom net daarso. Wat sê? Lyk pretty. Cool. Okay. So nou gaan ons hierdie ene rasterize sodat hy direk editable is. En maak seker die kleure is op swart. En ons vat die paintbrush tool. Okay, nou gaan ons net 'n tipe van 'n burnt effek opsit. So dit kan redelik rolweg wees. Dit is nie baie spesifiek te wees nie, tensy jy meer hou van iets spesifieks. Okay, ek dink hy is reg so. En dan op die blending mode gaan ons hom sit op 'n overlay. Mens kan verskillende kies afhangende van die effek wat jy wil hê. Maar die overlay is eintlik perfect. Dink ek. So vir 'n ekstra effek, as jy wil, kan ons sê filter en dan noise, add noise. Mens kan baie actually opsit. Dit lyk nie baie cool nie. Ja, ek dink so sal reg wees. Ons gaan nou kyk wat is die verskil. Okay. Dit is wel 'n branderige effek daarbij. As hy dalk bietjie sterk is, gaan ek na Opacity en maak hom net so klein, bietjie ligter. Die effek bly nog steeds. Dit is net nie so heavy skerp nie. En daar het jy dit. As jy van die video gehou het, like en subscribe. En as jy daarvan sal hou om my stap vir stap te volg, kan jy so doen op my Patreon.